Timbo het afgelaai. Hier is die pappie. Ons het hom gekry by Buffalo Logistics. Ons import tax was R80 gewees. OK. Kom ek wys gou vir julle wat ons alles gekry het. Julle, hier is 'n klomp goed hier binnekant hierdie keer wat ons gekry het. Die eerste ding wat ek gekry het vir my vir die winter, want ek het gehoor hou jou sop warm en ek is op Kobai Vet Nooi se eetplan en ek het al 50 kg verloor en ek gaan verder 50, nog 50 verloor. So ek het iets nodig wat goed my sop kan warm hou. Ek is so opgewonde hieroor. 'n Stanley Cup. Kom ons kyk gou hoe lyk hy. Hy is 1.2 liter reg en dit gaan fantasties wees. Jy kan lekker watertjies uit hom uit drink. En so lyk hy. Ek het hom nou uit die boks uitgehaal. Dis hoe hy lyk as hy uit die boks uitkom. En hy het 'n strooitjie, obviously, wat binne ingaan. Is alles harde, goeie kwaliteit plasties. En dit is 'n thermal cup. Ah, ek is so opgewonde hieroor. Julle verstaan nie mooi nie. Okay, so daar is hy. Dis hoe hy lyk. En kom maar. Ons hou van bling, né? Nee? Het ek so 'n sakkie gekry. En kom ons maak hom saam oop en kyk hoe lyk hy. En of hy pas. Ek weet nie of hy gaan pas nie, dis die ding. Maar ons kyk maar wat gebeur, né? Hy het velcro en dan het hy 'n strap vir as mens nou gaan stap. So jy sit hom binne in. Ooh, dit pas, girls, dit pas. Alright, so hy pas daarin en dan sit jy die velcro so om. En dan die strap kom nou obviously hier aan vas. Daar is jou verskriklike mooi bling Stanley Cup. Hierdie ouetjie gekry. Weereens is dit ook 'n draasakkie. Maar as jy gaan stap, nê, nee, dan veral langs die see, want ons bly langs die see en hy's pink, want my bottel is pink. Het jy 'n plekkie om jou selfoon in te sit? Daar's soos 'n zip sakkie vir jou selfoontjie. Ons moet oop en toe maak. Hoe cool is dit? Dit is regtig flippend oulik, julle. Ek's mal hieroor. Dis hy. Dit is baie oulik. Hierdie is baie cute. Dit is klein. Okay, dit is net charms vir jou Stanley Cup wat jy kan insit by die zip, dink ek, by die zip area. Ek het twee tees gekry. My naam is Palita. So ek het vir my 'n tee gekry. So lyk dit. Ek gaan vir jou kyk of jy vir jou kan wys. So lyk hy. En hy kom saam met so 'n goue kettingkie. Okay, ek het hom nou ingehak en daar hang hy nou langs die kant. Kyk hoe cute is dit. Is so sweet. Okay, dan het ek vir Karliek vir haar verjaarsdag Elektron, sy het gaan stap see toe sodat ek vir julle kan wys wat ek gekry het vir haar. Sy is mal oor meerminne. Okay, so ek het vir haar 'n meermin tyle kombersie gekry. En ek gaan hom oopmaak en vir julle wys hoe hy lyk. Okay, cute. Hy het nie 'n rekkie bo in nie, so ek reken ek sal vir hom enetjie insit, want ek dink hy gaan bietjie groot wees vir haar lyfie. Maar dit is die meermin stert en hy's lank. Daar is die fin, die tail. Okay, so dit is baie oulik en dit is super sag. Haar rekkies is altyd 'n probleem in hierdie huis. Want almal se hare is lank en hier het ek 'n 100 haarrekkies gekry wat so lyk, nê? Nee? En ek gaan nou net vir full disclosure vir julle sê, die enigste rekkies wat ons dra in ons hare is Amelia Millie se scrunchies en dan hierdie dra Karrik skool toe, want hulle raak hulle verloor. Amelia se scrunchies is maar net te spesiaal om dit in te sit skool toe. So lyk hierdie. Hier is 'n 100 van hulle in. Dis is in hierdie sakkie gewees. Elektra is 'n Harry Potter fan, okay? En Elektra het vir haar 'n fleece blanket gekry. Potter nie, maar in elk geval, sy's mal oor dit en dit is wat sy vir haarself gekry het en weer eens super super sag. Okay, so ons doen nails hierso, julle weet dit. En ek het vir ons 'n vir die magnetic gel. So lyk hy aan die een kant en daar aan die ander kant. Elektra is diep in die 80s en alles in die 80s is die kind oor mal. Sy het vir haar choke gekry. Julle onthou nog hierdie chokes wat ons gedra het toe ons kinders was, nê, nee, met so Butterfly dingetjie aan. Dis een van die goedjies wat sy vir haar gekry het. En dan is hierdie 'n hemp vir Elektra wat sy gekry het vir haarself. Sy het vir haar T-shirt gekry. Kom ons kyk hoe lyk hy. Dit sê rock and roll. Dit is 'n T-shirt wat sê rock and roll. Okay, so sy hou van dit. Ons het vir haar die T-shirt gekry. Want sy gekies het. En dan het sy vir haar Harry Potter towerstaf gekry, maar ek dink nie hierdie kind het besef hoe groot die ding gaan wees nie. Want wat sy wou gedoen het, is sy wou dit in haar hare sit soos daai chopsticks wat jy so in jou hare insit, so jou bolla gemaak het. Maar die ding is 'n bietjie groter as wat ek dink sy besef, want ek meen, as sy met haar hare druk, gaan sy nie by 'n deur kan inkom nie. So ek is nie heeltemal seker wat sy gaan maak met hom nou nie, want hy is hopeloos te groot. Maar in elk geval, Elektra se towerstaf het gekom. Nou ek raak ouer, julle, en my vel is droog, droog, droog. 'n Manier om vinnig vog terug te sit in jou vel wat baie baie oulik is, is om hierdie dingetjie te gebruik, né? Nee? Jy maak hom vol water, jy maak hom toe, jy stoom hom in die vrieskas, laat hy vries. En dan, of jy kan hom so toemaak, sit die water in, stoom in die vrieskas. Hy vries soos 'n ice cube, en dan haal jy hom af en dan het jy hierdie groot ys wat jy kan gebruik vir dit. Nou wat ek doen met myne is ek blend komkommer fyn, fyn, fyn en aloe vera, vars aloe vera fyn, en ek gooi water by dat dit smooth is en dan vries ek dit. Dit is amazing vir jou vel. En dis dit. Dit is al die produkte wat ons gekry het op hierdie keer. En so ek wil net sê baie dankie vir die spesiale dame wat dit vir ons gekoop het. Want sy het vir my gesê, "Talita, hier is die bedrag, ek wil jou bederf. Dankie vir al die resepte wat jy vir ons gemaak het oor al hierdie jare. En koop vir jou net wat jy wil." En dit is wat ons toe nog gekies het uit die bedrag wat sy vir ons gegee het. Verskriklik, verskriklik baie dankie. Sy wil anoniem bly. Sy wil nie ek moet haar naam noem nie, maar ek wil net vir jou sê baie dankie. Jy weet wie jy is en jou dankie beteken vir my baie, want dan weet ek dit is my werk wat ek vir julle help om gewig te verloor. Dit het waarde. So baie baie dankie daarvoor. En op daai noot, gaan kyk op my webblad www.talita.co.za. Ons het baie meer oulike goedjies wat op pad is en daar is 'n gratis resepteboek wat jy kan gaan download. En ek werk nie vir Timo nie. Ek is net iemand wat bestel het en my bestelling gekry het en ek deel dit met jou. Goodbye, vet nooi.